Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 187 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. And we are busy with the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. And as what we mentioned, chapter 9 is the only verse in the Quran where we do not begin with the naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. So let's start immediately. Episode 187, hoofstuk 9, die boetedoening, Surah 9, Surah At-Tawbah. Afdeling 15 van hoofstuk nommer 9, wat die gelowiges moes doen. O julle wat glo, wees bewus van Allah en bly by die opregtes. Dit het die volk van Medina en die woestyn Arabiere nie betaam om agter te staan by die boodskapper van Allah nie, of dat hulle hul eie lewens bo syne sou stel nie. Dit is so, omdat geen dors of moegheid of honger hulle op die weg van Allah teister nie. Ook begee hulle geen pad wat die ongelowiges vertoorn, of berokken hulle geen vyand enige skade, sonder dat daarmee vir hulle 'n goeie daad opgeteken word nie. Voorwaar, Allah sal die beloviging van die weldoeners nie verlore laat gaan nie. En hulle spandeer niks nie, klein of groot, of deurkruis 'n vallei, sonder dat dit ten gunste van hulle opgeteken word nie, sodat Allah hulle mag beloon vir hulle uitnemende dienste. En die gelowiges moenie almal saam opruk nie. Waarom dan gaan daar 'n laat ons weer lees. En die gelowiges moenie almal saam opruk nie. Waarom dan gaan daar nie 'n deel van elke groep voor om hulle toe te lê op die godsdienstonderrig, sodat hulle hul volk kan waarsku wanneer hulle na hul terugkeer en hulle gevolglik waaksaam kan wees nie. Reg? Dit is die einde 187, 188. Please join me in episode number 188. And inshallah, as we complete episode number 188, that will bring us to the end of Surah At-Tawbah. Look after yourself. Alhamdulillah.